Ja, welkom weer mense by die volgende paar gate. Daar het ek hom bietjie nat geslaan, toe het ek 'n reload gevat. Ja, die manne wat my laat deurkom het my gewaarsku. Maar ja, ek het dit toe eventueel op die green gemaak en gepad vir double bogey. Het hoort ook al by. En ja, op na die volgende. Stryd gegaan vir die green, kort par 4. Gelukkig my bal gekry daarso. Lekker chippy opgesit, net so regs van die green. Toe het ek maar gegaan vir die putt. Die birds net gemis en ja, het ek maar seker gemaak vir my syfertjie. Ja, die volgende par 3 lekker ingeslaan, 8 ystertjie. Ek dink dit was 150 meter gewees so in die wind. Ja, putt gehad vir birds. Dit het ek ongelukkig gemis. Maar ja, ek kon dit gelukkig toe sink vir 'n paartjie. En ja, dit was my volgende 3 gate. Ek hou julle weer op hoogte vir die laaste paar gate.